Radio Fynbos is dan nou hier vanoggend by Ursula en by David se stalletjie Karoo Spens, soos wat julle weet hoe ons hulle gereeld adverteer. So Ursula, ek staan nou hierso en skielik het alles verander om my. En ek ruik hierdie heerlike geur en ek sien pap en ek weet net hier gaan dit lekker raak. Ja nee, eerstens wil ek net ons Hemelse Vader dank vir die guns vir hierdie nuwe stalletjie wat ons gekry het. Ons het mos net die rou produkte verkoop. Nou maak ons lekker kos. Ons doen die boerekos, pap en kaaiings met smoor en ons doen pap en wors met smoor en dan doen ons lekker wildburgers en ons doen ontbeende duie hoenderburgers ook met potato wedges. So asseblief, kom eet, dis heerlik. Weet jy hoe lank terug het ek pap en kaaiings geëet? Ja. So moet ek by David hulle insit daai bestelling. Asseblief pap en Ja, dis kaaiings. die man wat die pap en kaaiings maak. Ek moet sê hier was nou 'n paar boere hier gewees en gesê hulle kan hulle oë nie glo nie. Hulle is so moeg vir die English breakfast en uiteindelik is die pap en kaaiings dit uitgevreet. Ja, so Wonderlik. En tot hoe lank is julle hierso, Ursula? Dis vir 3 weke, dis tot die 3de Januarie elke dag. Sukses. Ja. So stilbaaiers, julle het geen verskoning nie. Elke dag kan julle kom lekker eet hierso by Karoo Spens. Ursula, baie dankie. Baie dankie. En mag die Here julle ook seën oor hierdie tyd. Amen. Baie dankie, waardeer. Okay.